Goeienaand. Kom dink saam met my oor die woorde in Psalm 23 vers 6. Net goedheid en guns sal my volg. Psalm 23, omdat dit in die woord van God opgeneem is 'n onuitputlike psalm. Dit is amper soos om 'n nat handdoek te probeer uitdroog. Selfs al dink jy alle water is uit, kom daar nog iets uit as jy dit weer draai. Ek sê dit bewus van die gevaar dat dit ook moontlik is om meer in die skrif in te lees as wat daar werklik staan en om dit te laat buikspreek. Met dit as agtergrond, kyk ons nou na vers 6, woord vir woord. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Net. Die woordjie wat met net vertaal is, het twee betekenismoontlikhede. Het kan vertaal word met sekerlik. Dan lê die klem op die feit dat dit sekerlik so is. Dit is ongetwyfeld so. Hierdie sekerheid in die psalm lê in die feit dat die Here die gasheer en die Here die herder is. Hy is die handelende persoon. Ongeag my ervaring, my emosies, my verstaan, dit is sekerlik so dat goedheid en guns van die Here my sal volg. Hy sê so. Dit kan ook met net of alleenlik vertaal word. Dan beteken dit dat net goedheid en guns en niks anders nie my sal volg. En om dit te kan verstaan, moet ons die evangelie van genade verstaan. En om dit te verstaan, moet ons by die harde werklikheid begin deur te besef dat ons eintlik net deur God se oordeel en onguns gevolg behoort te word. Dit is immer so dat die oortredings van die sondaar hom agterhaal en dat hy hom in sy sonde vasdraai. Spreuke 5 vers 22. Volgens Deuteronomium 28 volg die oordeel van die Here, agtervolg die oordeel van die Here vir die wat nie luister na sy gebooie nie. Vir die skrywer van die klaagliedere voel dit asof die toorn van die Here ontvlam en hom agtervolg het. Klaagliedere 3 vers 43. En die digter van die psalm vat die waarheid ook vir my saam wanneer hy sê: na U toe sal alle mense kom om hulle skuld te bely. Ons sondes het ons ingehaal, maar U maak ons daarvan vry. Dit is die genade van die Here. Ons kan vrykom van die skuld en die sonde en gepaardgaande oordeel wat ons eintlik behoort te volg. Nou verstaan ons waarvan Paulus in Titus 3 skryf. Vroeger was ons ook onverstandig, ongehoorsaam op die verkeerde pad, verslaaf aan allerlei begeertes en singenot. Ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en met mekaar gehaat. Maar toe het die goedheid van die Here, ons God, ons verlosser, en sy liefde vir die mens verskyn. Hy het ons verlos nie op grond van iets wat ons vir ons vryspraak gedoen het nie, maar op grond van sy eie ontferming. Dit het hy gedoen deur die wedergeboorte wat die sonde afwas en deur die Heilige Gees wat nuwe krag gee. Dit is in Titus 3 vers 3 tot 6. Deur die verlossing van Jesus Christus volg dus in plaas van sonde en oordeel die Here se goedheid en guns ons. Sy goedheid dui op alles wat mooi is, alles wat aangenaam is, begeerlik en betekenisvol is. Dit stel ons tevrede, dit gee aan ons 'n hoë lewenskwaliteit. Sy goedheid doen goed en sy goedheid laat ons ook goed doen. Die tweelingwoord, guns, is gekoppel en afhanklik van sy goedheid. Dit is 'n verbondswoord wat op die Here se troue liefde dui. Dit is 'n verhoudingswoord, 'n verbinteniswoord. Dit getuig van God se genadige getrouheid in ons lewe, sy guns. En goedheid en guns loop hand aan hand en is beide te vind slegs in 'n lewende verhouding met die Here en die gasheer van Psalm 23. Goedheid en guns dui dus nie op goeders nie. Dit gaan nie oor iets wat ek ontvang of nie ontvang nie, maar oor die verhouding waar die Here herder en gasheer is en waar hy altyd by my bly.
Daarom selfs in die vallei van doodskaduwee volg sy goedheid en sy guns my steeds.